Ooklink 658 polisie dossierre en almal kry voet te sedert 2013. Dis 'n kwessie van 5 jaar. Slegs 8 mense is vervolg waarvan 5 polisielede is en dit volgens 'n onlangse nuusberig en die minister van polisie Bekkie Tel het. So ons het vir Dr. Henny Logner van Departement Polisie praktyk by Unisa hier in die ateljee om ons 'n bietjie meer te vertel. Goeiemôre en hartlik welkom. Môre Elsa. Henny, hoe groot is hierdie probleem en hoe gebeur dit? soos wat die syfers bekend gemaak is en, oor 'n tydperk van 5 jaar, lyk dit nie groot nie. Mm. So ek ek is onseker hoe hierdie syfer bekend geword het. Wat was die vraag wat ehm uh, die leier van die Vryheidsfront gevra het en hierdie antwoord? Mm. So as dit gesteel is, is dit 'n ander 'n ander betekenis, maar dit het nou voete gekry. So ek weet nie wat dit is nie, maar wat ek wel vir jou kan sê is Ek dink dat die antwoord wat gegee is 'n uh, ehm um, die leier van die Vryheidsfront rad voor die oë gedraai is en ek dink ek dink daar die die, die probleem is baie baie meer baie baie meer groter. Ja. Die, die Osmund onthou 'n saak dossier ja. is die voertuig waarmee 'n getuienis na die hof toe geneem word. Mhm. Mm Ek glo nie en ek is heilig oortuig daarvan dat ons nie 'n saakdossier met die elektroniese stelsel kan vervang nie. Mm -hmm. Hulle kan saam saamloop wat my wat wat my dwars in die krop steek. Een een saakdossier wat weg is, het 'n mm -hmm. baie groot invloed op 'n misdaadstatistiek. Ja. Yeah. Want 'n saakdossier is gekoppel aan die aan die statistieke van misdaad. En ons gaan nou, ons gaan nou verder daar daaroor uitbrei, maar wat ek dan net by jou wil hoor, as ek dit nou reg verstaan, ehm um, sommige dalk dink dat daar heelwat meer polisie dossiere verdwyn. Dit was my argument wat ek vroeg wil sê, wat wat, wat, wat sê hulle by verdwyn? Ja. Ek wil jou amper uitdaag en dan kies jy op 'n willekeurige manier 10 polisiestasies in die land mm. en as hulle ons toelaat dan gaan wys ek vir jou hmm. omdat ek die stel sou kin en weet hoe dit goed geleer word hmm. dat ons by die eerste twee polisiestasies al meer as hierdie getal gaan kry ja uh, die so as ek dit nou reg verstaan ek het nou so van die kant af aangekom uh, word dit met die hand gedoen en nie elektronies nie is uh, nog steeds uh, nee dit dit of tussen die twee uh, ja dit is tussen die tussen die twee die uh, Byvoorbeeld as 'n uh, saak geregistreer word of 'n persoon 'n uh, klagte by die dienssentrum dan word die saak dossier geopen maar hy kry 'n nommer en dit word op die misdaad administrasie rekenaarstelsel aangeteken hmm. en die inligting wat in en op die saakdossier aangeteken word word in hierdie stelsel aangeteken Hmm. Waaruit jy dan waaruit die bevelvoeders en bestuurder dan inligting kry om uh, polisieoptredes voorkomend en reaktief op te tree. Ja. So dit is 'n belangrike dokument. Maar nou maar nou die dossier word wegraak en dan het ons nou geen bewyse vir hom nie. As ek nou dink my al my inligting van my foon lê daar iewers. En as ek 'n nuwe foon kry dan vat dit 5 minute en dan is alles weer terug. Ja. As elke dossier op 'n cloud is wat niemand kan steel nie en ek gaan nêrens heen kan gaan nie. Dan kan niemand hierdie goed koop of laat wegraak nie. Die fisiese is, so die fisiese ja. is weg met 'n geskan. Ek weet nie of ek nou dom klink nie. I, I, dit is waar wat jy sê. Maar jy moet in die howe gaan staan en dan jy nou met 'n afskrif van 'n afskrif dan gaan jy bond staan en baie vrae moet beantwoord. Dan is dit gee dit rede tot tot kruisondervraging en dit is kos vir regsverdedigers. Ja. Mm. Enie, he? kom ons kyk uit dalk nou so twee van die grootste gevolge wanneer 'n polisie dossier eerstens uh, dalk verkeerd ingevul word of dan nou verdwyn. As hy as hy as hy verdwyn, word mense nie vervolg nie. Mm. Indien daar mense aangeklaas. Want die getuienis uh die getuienis is nie meer daar nie. Ja. Uh buswigte uh, pst, uh probeer saksussiere in die hande kry mm. om die getuienis te uh, te laat verdwyn en mm. daar is daar is 'n hofsaak wat uh, bepaal dat die beskuldigde toegang het tot die saak dossier yeah. maar dit toegang word gewoonlik gegee nadat die saak ondersoek word maar waar agter hulle is is om self-inkriminerende getuies soos bekentenisse mm. uitwysings erkennings uh, te laat verdwyn in om ook getuienisse name in die hande te kry. Dink net vir jouself as jy jou 'n verklaring in die Kretscher saak afgeleë het en daai dossier raak weg. So jy lekker geslaap het by die huis? Ek glo nie. So dit is 'n dis 'n baie groot en dan 'n saak dus 'n saak dus hier wat verlore raak. As 'n voorbeeld, kom ons sê ons drie breek by 'n plek in Al drie van ons word verbind deur middel van ons vingerafdrukke. Hulle vang net vir Elsa. Jy word jy word vervolg in mm. 'n ekkenhuis nog. Ons is nog gesoek en daai dossier raak weg. Ja. Word ged, uh, geskiet geregtigheid? Nee, ek glo nie. Nou en nie, dit wil voorkom asof die polisie uh, nie oor die vermoë beskik om hierdie probleem te bekamp of dan dit te uh, beheer nie. So wie moet ingryp en wat moet gebeur? om hierdie probleem op te los. Sy so, het gesê dat daar dat 'n oplossing soos om die SAPD dalk te privatiseer, ehm um, dalk sou kon werk. Oor die oor die oor die verlies van van dossierre, daar is daar is baie streng riglyne. Mm. Dit moet net nagekom word. En ons en my voorstel sal wees ons moet die mense in posisies plaas nie net om die stoel warm te sit nie, maar om die beleid beleid uit te voer. Ek persoonlik is nie ten gunste vir privatisering van die Suid-Afrikaanse polisie diens nie. Mm. En wat sou jy sê, wat dink jy van die toekoms van die polisie wanneer hulle mens so iets in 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 ag neem? Die polisie die polisie se se hooftaak is is om misdaad te voorkom en mis, en misdaad te ondersoek. Mm. Uh, die polisie is die grootste organisasie in die land, dis oor 180 000 mense. Mm. My mening is dat hierdie skip uh, op pad is na die rotse toe en en nie omgedraai kan word nie. Hmm. Ek wil 'n bietjie hoor as jy nou wat my altyd bietjie perspektief gee. Veral met dossiers wat weggraak. Dit's so maklik. Ek wil ek wil nooit in 'n bestuursposisie in die polisie wees nie. Want jy kan 'n uh, koevertjie in jou wakker word onder jou deur wat wys waar is jou kinders op skool. Hier's jou vrou, dis was sy by die werk is. As jy nie die dossier laat weggraak nie, as jy net kyk die, die, uh, uh, wat die hierdie wat hulle nou vermoed of dink hy's nou Ja nou die baas die gangster baas dit skiet dit gester eh ja. uh, donkie boys en so so um, op die einde van die dag dis hierouds wat wat jou dreig om te stuur te laat verdwyn hoe moulik is dit en hoe veel baie gebeur dit want daar moet 'n rede wees iemand word betaal of gedreig eh um, wat is die balans miskien tussen daai twee word vir korrupsie of word absoluut afgedreig om dit dink laat verdwyn dit dit is dit is beide ge, na beide gevalle toe <laughs> en weer een sal die sal die booswig sal die die polisiebeampte of die ondersoekbeampte sal hom identifiseer, ondersoek wat is hierdie persoon se swakpunt, sy, sy sterkpunt. Mm. Ons mm. moet net een ding onthou, 'n polisman om 'n boef te vang, moet jy soos 'n boef dink. Mm. Maar jy moet nie soos 'n boef optree nie. <laughs> so as jy afgedreig word, dink ek moet jy dit onmiddellik gaan rapporteer. Mm. Dit is er, dit is ernstig, maar dit gebeur dit dit is nie aan die orde van die dag nie. Ek glo iemand kan ons nou nie afdreig as jy 'n saak van winkeldiefstal doen nie. Ja, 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 ja. Dit is hierdie dit is groot, groot hoë profiel sake. Mm. En ek dink daar kan genoeg reëlings en beskermings mm. uh, getref word. Kom ons kyk wat met die boere mag ge ge saak gebeur. Mm. Die ondersoekbeamptes het beskerming gekry wat ek dink die regte ding was. Mm. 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 En ek dink hier die polisie sal ooit weer daarin slaag om die Suid-Afrikaanse vertroue te wen. Hoe kom ek stel dit so as dit gebeur, gaan dit eers oor 'n baie lang tydperk gebeur. Mm. Dit, dit dit is nou maar net so dinge het dinge het verkeerd geloop. Mm. Ongelukkig mm. te veel krake. Baie dankie dat jy met ons hier weer kom gesels het. Dit was dokter Henny Logner van die Departement Polisie praktyk by Unisa.